'n Man moet lekker ry. Daar is nie nog twee stories. Goeiemôre en welkom. Ons kuier hier by Resat Mostert in Reebord. So Resat, vertel ons bietjie, wat is jou business? Goeiemôre Gawen en welkom hier. So, ek is in die parfum besigheid en ek geniet projek doen. Die produkte wat ek het is nie dieselfde produkte wat almal verkoop. Almal verkoop oil based, ek het die alcohol based. Alcohol based. Alcohol. Hierdie oil based goedjies, wees nie op jou klere en so aan kan spuit, is dit reg? Dis reg Gawen, jy is 100% reg daar. Die voordeel wat jy het met die product wat ek verkoop, hy maak nie vlekke op jou klere nie. En ek meen, jy vat jou uit en dan kom, kyk nou hierdie geel streep hier op my wit hemd. En die tweede ding is, ons allemaal weet hoe verskriklik duur is het om lekker te ry. Parfum is duur. Ek meen, by my, jy het nie eens nodig om te lei by nie. Dis goedkoop genoeg, so ek het 'n goeie gehalte product vir 'n bekostigbare prijs, slechts R100. Okay, sure. Steek my in 'n post van iemand wat dieselfde product vir minder verkoop. In Reebord my kliënte kry dit. Ek lewer dit gratis af. Dis eintlik skokkend hoe min mense parfum gebruik. Ek is self 'n groot parfum gebruiker, maar ja, dis nie 'n probleem nie. Jy is nou die regte mens. So ek gaan jou in die Cayman kry. Mm-hmm. Ons het self iets interessant getoets nou net so 'n bietjie vroeër hier binnekant. Richard, vertel ons bietjie oor die parfumpies wat jy in die lyn het. Ek sien daar is twee paar goedjies wat hier so staan. Ja, hier voor ons het ons nou die La VSBL. Is een van die top verkopers vir die dames. Nie 'n parfum wat maklik beskikbaar is nie. Okay. So, en dan Lewis Hamilton is ook 'n nou top ene. Jy het dit vroeger probeer en dis lekker sag, wil jy die Lewis Hamilton? Ja, ek dit het net nie nou op ons koekies bederf nie, hoor. Die koekies is verskriklik lekker. Okay. So, ons spuit hom nou waar so ons precies? Ons spuit hom nou op jou pressure points, ons kan dit hier by die pols spuit, of ons kan dit hier bo. Okay. Daai is nou vir, as jy nou besig word hierdie dag en jy begin sweet, dan staan hy lekker uit. Okay, so dis nie net vir lekker ekie, maar dis vir 'n paar van ons wat aktief is. O, dit is so tipe dingetjie. Vertel vir my 'n bietjie van hierdie Lewis Hamilton. Die parfum of course. Sorry vir Lewis Hamilton, ontmoet my so. Lewis Hamilton, dis soos jy ook nou geruik het, dit is een van die, ons kan dit klassifiseer as 'n summer fragrance, want dit is lekker lig en dit vibe met alles. Vertel ons bietjie, hoe het jy idee gespak van parfum verkoop en wat was die denke rondom die idee? Heel eerste, ek hou daarvan om lekker te ry. 'N Man moet lekker ry. Daar is nie nog twee stories nie. En dan, jy wil toch ook hê, 'n meisie moet lekker ry. Nie spray blood, ek meen parfum, cologne, iets wat jou. En dit is altyd wat ons het vir julle vandag. Baie dankie meneer Mostert. En tune in to the next production van myself en Cool Kid. Ciao.